Ons sê weer eens vir die welkom by die pad van waarheid tot die lewe en ons is besig met Sukot en op die einde van die Sabbat, die begin van die tweede dag van Sukot is ons ook besig om hierdie eenheid gesprek met mekaar te voer. Nou ons gaan vanaand gesels oor die tweede deel van eenheid. Ons het gister gekyk na die konsep van eenheid Asse begin by een met Vader. Daar is geen liefde as dit nie vanuit Vader kom nie, want God is liefde, nie waar nie. Daar is geen eenheid wanneer dit nie kom uit my verhouding met Vader nie, want dit wat nie daar begin nie, is nie van hom nie. Dit wat nie deur die Gees gewerk is nie, is nie van God nie. Nou ons gaan baie oor daardie onderwerp gesels wanneer ek en jy by die my Engelse woord nitiquity kom daar waar ons die gars gaan fyn trap, daar waar ons gaan kyk na die werklike betekenis in jou lewe. Vir jou wat daar by die huis is, miskien kan jy dit prakties vanaand toepas. Vir die groep wat hier is, vra kom verskoning. Ek het 'n baie groot item vergeet vanaand. Ek het vergeet om dit saam te bring. Ek wou 62 speels bring. want vanaand en elke ander lering in die eenheid is belangrik dat jy in die spieël staan en kyk en sê hy praat met jou want jy sien hierdie ou dink altyd hy praat met iemand anders so jy het dit seviel nodig om jou te herinner met wie ek praat en daarom is dit ontsettend belangrik dat ek en jy voor Vader baie baie stil sal luister na die volgende konsepte. Wat is ware eenheid? Vanaand die tweede deel daarvan. Dis vir my belangrik dat ek en jy eers gaan kyk na 'n algemene term daaroor. Ons kyk na die eise van die eenheid wat ons gisterand mee begin het volgens Vader se woord. Daar is geen ware eenheid behalwe deur die Gees van God. Eenheid is net moontlik deur die gees en uit waarheid. Ons moet ook baie versigtig petieker wees hoe ons praat oor eenheid. Maar ons het gesien dat, dat ons een moet wees met die Vader. Dit het ons gedoen in ons eerste deel. Maar ek wil vanaand vir jou vra wat beteken eenheid vir jou? En ek dink nie jy't al regtig soos ek en soos almal van ons 'n definisie of verklaring vir jouself in jou gedagtes uitgemaak nie. Wat beteken eenheid? En is daardie definisie as ek en jy na hom gaan kyk, wat gaan bepaal hoe naby gaan ons kom om te verstaan wat Vader sê in hierdie reeks? Ek glo eenheid is 'n geesgeïnspireerde Yeshua gelykvormige waarheidgerigte nederige liefdevolle omgee. Daar is geen moontlikheid van verdeeldheid, van skeiding. Wanneer iets begin het deur die Gees van God. 'n Geesgeïnspireerde wat lyk soos Yeshua wat vir ons die voorbeeld kom stel het om dit te doen soos hy en dit gaan ons onder weer bergbdees vanaand naamlik eenheid met Yeshua waarheidgerigte jy sien as ons een wil wees in 'n pot en 'n deksel en een is vierkantig en een is rond gaan daar nie eenheid wees nie daarom 'n een eenheid basis wees waarop dit gerig is. En eenheid het nooit trots nie. Eenheid het 'n een nederige. Ek kyk na myself. Ek is die skuldige. Ek is die een wat regmaak. Ek is die een wat moet verander. Liefdevolle omhelsing. Die woord wat die PwL herstel het wat nie regtig gebruik word in sy betekenis in ander vertalings nie. Daardie sagtheid, daardie manier waarop Vader na ons kyk, daardie hand wat hy uitsteek, elke keer is daar 'n behoefte en 'n nood is sy liefdevolle omgee. Dit wat hy vra ek en jy vir mekaar om te gee. En dit is wanneer ons oor ware eenheid praat. Vat hierdie maak dit jou eie. Want dit is God se eenheid. Met watter doel? Waarom? Hoekom moet ons 'n een eenheid hê? Hoekom moet daar eenheid in huwelik wees? Logies. Hoekom moet daar een tussen broers wees? Hoekom moet daar eenheid in 'n gemeente wees? Want dit is alles net moontlik uit eenheid met 'n verhouding met die skepërlewende God. In die eerste plek, die doel van om 'n getuie te wees teenoor die wêreld, hoekom in ons ander reeks is ons besig om te kyk daarna Ons het 'n verantwoordelikheid. Ek en jy is die getuie. Ek en jy is die voorbeeld. Nadat die voorbeeld wat hy gekies het, dit nie gedoen het nie, is elke kind van God van alle nasies wat hy gekies het om as voorbeeld te dien, die voorbeeld. Heerstig doel van eenheid in die liggaam om 'n getuie te wees, 'n voorbeeld vir die wêreld. Die tweede doel is om alle lof, eer en aanbidding God se grootheid te verkondig, sy naam groot te bring, dit aan hom te bring die verkondiging van die grootheid, die eer, die lof van God alleen. Dis hoekom ek en jy moet een wees, want dit is wat bereik word daardeur. Kom ons kyk daarna. Johannes 13:34, 'n nuwe opdrag gee ek vir julle, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle liefgehad het, so moet julle ook mekaar lief hê. Hoekom? Liefde is eenheid. Maar hoekom? Hieraan sal almal weet dat julle my studente volgeling is as julle liefde vir mekaar het. Dis 'n getuienis teenoor almal. Almal sal weet. Romeine 15 vers 6. Sodat julle God die Vader van ons meester Jesus wat die gesalfte met een gedagte uit een mond kan eer loof en aanbid. Dis wat die skrif sê. Die rede hoekom ons eenheid moet hê, is sodat ons lof en eer aan Hom alleen kan bring en omdat ons 'n getuie moet wees dat die wêreld kan sien. Sy getuienis van eenheid. Dit is wat nie bereik word nie, dis wat nie behaal word nie. Dis wat Vader hartseer maak. En ons sal kan kyk na die basiese daarvan in die tyd wat ons hier saam spandeer. Want jy sien sonde is 'n vernietigende krag. En die definisie van sonde in die Bybel is om nie God se wet te gehoorsaam nie. Die definisie van sonde is om nie dit te doen wat God vir jou in opdrag gegee het om te doen nie. Is die definisie van sonde? Dit verdeel, dit skei, dit versplinter. Daar's ek dink nie iemand wat nie die getuienis daarvan het nie want dit is sonde wat verdeeldheid bring, dis sonde wat 'n splintering bring, dis sonde wat skeiding bring. Dis die sonde van vals motiewe wat mense uit die eenheid laat loop. Dis die sonde van selfsug wat eenheid verbreek. Dis die sonde van die eie ek, van die eie begeertes. Dis die sonde van jaloesie wat eenheid bring, wat verdeel, wat skei. Dis sonde wat skeiding bring in willekeurige verhoudings. Dis sonde wat skeiding bring in mense se gesindheid en hulle verhouding met hulle self. Wat hulle self nie kan aanvaar nie, wat hulle self verwerp. Dis sonde wat skei, verdeel, versplinter. Dit verdeel mense binne en teen homself. Dis sonde wat die mens teen homself draai. Dis sonde wat vir die mens laat twyfel in homself. Dis sonde wat die mens homself laat verwerp. Dis sonde wat lei tot selfmoord. Dis sonde wat die mens homself laat vernietig. Dis sonde wat alle eenheid verbreek. Dit het die konstante stryd veroorsaak tussen ons self in die gemeente in in die gemeentes. Dit het die konstante stryd, dit het die konstante verdeling in alle gemeentes van alle eeue nog gebring. Dis die rede waarom daar 'n een valse eenheid is in meeste plekke. Dis die rede hoekom ware eenheid nie gevind word nie. sonde. Mos kyk maar. O ek is 'n kind van God. Maar hoe jy jou besighede opereer, hoe jy jou verhoudings hanteer in sonde. Dass mense met verskillende geaardhede, dis waar. Dis nie geaardheid wat verdeeldheid bring, nie. ek waarborg jou. Dis nie geaardheid of mense se opvoeding of agtergrond wat verdeeldheid en skeiding bring nie, dis sonde. Die antwoord is dis die herstel van die toestand en verhouding met Vader van voor die sondeval. Nie waar nie? As sonde die probleem is, is die enigste herstel, die enigste oplossing, die herstel van ons verhouding met Vader tot voor die sondeval. Dis die herstel van die oorspronklike verhouding. Die herstel van waar hy begin het toe hy Adam geskep het sy asem in hom geblaas het sy gees lewe in hom geplaas het die kern van die manier waarop ons eenheid kan bring is die terugkeer na die verhouding met Vader van voor die sonde van is eintlik die oplossing van alle probleme is dit nie al die probleme sal wegval as ons terugkom na die toestand van voor die sonde So dis die herstel van verhoudings. En daarom kan ons kyk na ons eenheid met Yeshua. Om een te wees met die Vader beteken ook dat ons een is met hom wat deur die Vader gestuur is met die lewe, die karakter, die autoriteit van Vader self. Dis eenheid met hom wat saak maak. So kom ons kyk dan na die eenheid met Yeshua en wat die skrif vir ons daar oor sê. Johannes 16 vers 28 sê vir ons, ek het van uit eenheid met die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom en ek verlaat weer die wêreld en gaan om by die Vader te wees. En as gevolg van die mislees van hierdie teksvers, het mense die konsep dat Yeshua daar by Vader was en dat hy toe hier na ons toe gekom het. Isie wat daar staan nie. Hy het vanuit eenheid met die Vader het hy sy lewe hier op aarde gelei, het hy hiernatoe gekom. Wat beteken dit? Hy het een van karakter, een van wese, een van alles. Het hy in hom gehad. Hy het gelyk soos die Vader gelyk is dit nie wat Vader gevra het ons van die begin af om doen nie. Yeshua het weer die toestand herstel, die verhouding in 'n sondelose lewe tussen hom en die Vader, want Yeshua so het geen sonde gedoen nie. So deur 'n sondelose lewe het Yeshua die verhouding herstel wat Vader met Adam gehad het. Hy het die verhouding herstel en daarom het hy eenheid met die Vader gehad. Yeshua dra dieselfde gees, dieselfde lewe dieselfde karakter, dieselfde begeertes wat die Vader het. En omdat hy dieselfde dra, was hy een met die Vader. Soos ek een met Jesus so, is deur dieselfde karakter, dieselfde gees, dieselfde lewe dit dra. Jy gaan in 17 vers 22 gee vir ons Ek het aan hulle die gemanifesteerde teenwoordigheid gegee wat U my gegee het sodat hulle een kan wees net soos ons een is sodat die wêreld kan vertrou dat U my gestuur het. Dis 'n versie wat eintlik verrykende gevolg het. Jesus sê hy die gemanifesteerde teenwoordigheid van God vir sy studente volgelinge kom gee en kom wys en kom leer. Hy was die perfekte beeld, die perfekte weerskaatsing van wie God is. En dit het hy kom gee vir die studente vir verlig. Hoekom? Sodat hulle een kan wees. Hoekom? Sodat die wêreld dit kan sien. En sodat die wêreld kan vertra en ons wat nou en dit wat ons in die ander reeks nou nog by gaan kom omdat ons nou die getuienis moet wees en omdat dit die voorbeeld moet wees. Daar die voorbeeld eerstens vir Israel wat dit nie gewees het nie. Wat gefaal het in God se opdrag. Is ons eerste opdrag om teenoor Israel die getuienis te wees. Nou hoekom is dit dan nie dat hulle nie vertrou dat Yeshua gekom het? Hoekom is dit dan dat hulle tot nou toe nie kan vertrou in die gesalfde eenie? Is dit nie omdat ons nie die getuienis dra van die teenwoordigheid van die skeperlewende God in eenheid met Jesus nie? Die kerk in sy forme van godsdiens, in sy forme van tradisie en van beelde het homself aan Israel gaan toon in plaas van die gemanifesteerde teenwoordigheid van die skeptergod in 'n verhouding van eenheid en as die kinders van god in eenheid die lewe leef van yesua nie aan ander mens god vir hulle bring nie nie wetsoortreurende sabbatbrekende varketende gesalfte een aan hulle kom voorhou nie Hoe kan hulle die gemanifesteerde teenwoordigheid van die skepperlewende God sien in wetsoortreding? Nee. Die kind van God wat 'n getuie wil wees teenoor Israel, moet 'n afgesonderde Godsteenwaardige eenheid met die skepperlewende God lewe leef. En ons sal die getuie kan wees wat die Bybel vanprak daardie eenheid wat nodig is met Yeshua se lewe om die gesalfde een se lewe te kom wys wie hy was. Johannes 17:23 ek in hulle, hulle in my sodat hulle volledig een kan wees sodat die wêreld kan weet dat u my gestuur het ek in hulle hulle in my dat ek my lewe wat ek geleef het is in hulle sodat hulle leef soos wat ek geleef het ek in hulle hulle in my een met Yeshua sal ons die getuienis kan uitdra wat hulle sal kan laat glo nie gesalfde een en geweet dat u my gestuur het en hulle lief gehad net soos u my lief gehad Dis nou tyd vir jou om daai spieel geop te lig. Dis effe maar Hoe lief het Vader vir Yeshua gehad? Toe hy op aarde was. Hoe lief het God vir Yeshua gehad? Ek wil net aan die spieel kyk. Ek wil net die versie lees. Ek jou net so lief. net so. Luister dan. Weet dat U my gestuur het en hulle liefgehad het net soos U my liefgehad. Nou nee speel kyk en vir hom sê, die skepperlewende God is vir jou net so lief as wat hy vir Jesus so was. Dat is so lief. Hy. Hoekom? Omdat ons in eenheid met Yeshua kan leef. Dit is hoekom die Vader daardie eenheid vir ons kom leer. Ons gaan verder weer kyk na Johannes 17 op 'n later stadium, dan al die eerste deel, sodat ons kan verstaan wat die eenheid beteken wat meeste mense verkeerd het. Galasiërs 6:14. Maar wat my betref, ek sal nie roem nie behalwe in die eenheid met die kruisiging van ons meester Jesus. Ek het niks anders om vir jou te sê nie. Ek het niks om in te roem nie behalwe hy het aan die kruis gehang vir my. behalwe soos een van ons baniere sê daar in die gemeente. Al was ek die enigste een wat gesondig het. Hy het my so liefgehad dat Jesus so nog steeds vir my aan die kruis gewoon. Dis vir jou. So lief het God my gehad. Dat al was ek die enigste een sou Jesus so aan die kruis. Sal. Ek het niks anders om te roem behalwe in die kruis. Baalwe in eenheid met die kruisiging. In eenheid met die kruisiging. Toe hy gesterf het, het ek my nou saam met hom gesterf, Romeine 6. Ons meester Jesus wat so die gedesalfdeend deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Hier ons raak nou al weer aan die verheidstes van die eenheid. Ek het niks anders om te roem nie behalwe in sy kruisiging. Hoekom? want nou kan die wêreld vir my gekruisig wees en ek vir die wêreld om gekruisig te wees vir die wêreld beteken ek het geen deel daaraan ek het geen plek daaraan ek raak nie daaraan nie Kan jy sien hoe belangrik is dit om te weet wat hy vir jou gedoen het Daarom is dit ons geset en belangrik dat ons verstaan As ons een is met sy kruisiging, is jy gekruisig vir die wêreld en die natuur wat ons gisterand van gepraat het. En is die wêreld gekruisig vir jou? Is nie deel van jou nie, jy het niks te doen daarmee nie, jy het nie daardie standaard nie, jy is afgesonder. Ons wil pense deur die vers 1 sê vir ons my broers Verbly julle daarom in eenheid met ons Meester. Hoeveel keer het ons nie al hierdie verse gelees nie sonder om te verstaan wat dit sê? Verbly jou in eenheid met Jesus. So. As ek nie een is met hom nie, het ek niks om oor bly te wees. Maar ek kan my verblei omdat ek een is met hom. Ek kan 'n blydskap hê, ek kan 'n vreugde hê. Ek kan dans vir hom al kom ek uit die vrystaat uit. Omdat hy iets gedoen het. Hy het my een gemaak met homself. Soos Jesua so gespring het van vreugde vir die Vader nadat die studentevolgelinge teruggekom het. So het hy daardie eenheid in my geplaas sodat ek kan spring van vreugde vir hom. Waar is daai spieël? Het jy al gespring, gejubel van vreugde oor hom? Indien nie, waar's die eenie? en ek dink uit my ervaring met gemeentes, met mense praat ek met 'n groot deel van ons gelowige mense in Suid-Afrika. Het hy al gespring van vreugde oor jou meester. Dis wat hy sou gedoen het. In eenheid met hom is 'n deel van wat ek doen. Verbly julle daarom in eenheid met ons Meester. Dis vir my nie moeite om dieselfde dinge vir julle te skryf nie, sê Shou. Verheug julle in eenheid met ons Meester, ek sê weer, verheug julle. As ek een is met Hom, kan ek 'n blydskap hê en ek verheug my in eenheid met Hom. Ek is een met Hom. Ek het iets om oor bly te wees. Is daardie blydskap waarmee die kind van God op enige plek kan staan met die treurigste omstandighede rondom hom met 'n vreugde wat niks en niemand rondom hom kan doodmaak. Dis daardie vreugde wat te midde van doodstrygemente, daardie vreugde wat te midde van aanvalle in die gees en in die fisiese en in die sendingveld. Dis daardie vreugde wat nooit uit die kind van God uitgaan nie want dis een met sy meester. Sin dis wat daardie eenheid beteken. Dis daardie stap van die kind van God wat niemand kan verstaan nie. Maar Yesus se eenheid met die Vader lê in sy gehoorsaamheid aan die Vader. Hy het sy karakter geleef soos hy 'n opdrag gekry het. Hy het sy wet nagekom, hy het gehoorsaam gewees. Yeshua was een met die Vader omdat hy gehoorsaam was aan die vader. Hoe dink jy is dit moontlik vir my en jou om een te wees met hom en met die gesalfde een aan dit as deur gehoorsaam. Gehoorsaam aan sy opdrag, gehoorsaam aan elke stap wat hy vir ons gee, gehoorsaam aan die daaglikse opdragte, nie net dit wat in die skrif staan nie. Die opdragte is spesifiek vir jou. Die opdrag wat sê: Pak op, gaan uit, gaan sien na toe, gaan die bed toe, gaan iewers heen, bero toe, waar ook al. Daardie opdrag wat vir jou spesifiek is en daardie opdrag wat nie net daar ver is nie wat ons mense misverstaan, die opdrag na jou buurman. Ons is terwyl ons met mense kontak en die meeste van julle en die meeste van mense al besoek dit in die gemeente en by meeste mense uit kom en in hierdie tye is dit vir ons baie keer snaaks om te ontdek maar die mense weet nie eers die mense wat oorkant of langs hulle bly nie nou is hulle nie jy nie weet wie hulle is nie hoe moet hulle weet wie jy is ek stel nie belang om dat jy moet weet wie hulle is nie maar ek stel baie daaroor belang hulle moet weet wie jy is hoe kan ons se getuie wees hoe kan ons by sien as ons sendingveld nie eers by ons muur verbykom Yeshua se eenheid met sy Vader is in gehoorsaamheid aan die Vader. Stap vir stap. Yeshua het niks in rebellie gedoen nie. Efesiërs 5:8. Julle was eers duisternis, maar nou is julle lig in eenheid met ons Meester. Want hy was lig, daarom is julle lig. Leef daarom soos kinders van die lig. Jy sien hy was lig, daarom is ek lig in gehoorsaamheid om die lig te wees na die nasies om die lig te wees na die mense rondom jou. Die vrug van die lig bestaan in alle goedheid, onpartydige opregtheid en waarheid. Nie 'n lig is nie daardie kompromie wat maar alles aanvaar en alles net so los en alles maar telus nie. Kom lig is om 'n verskil te maak met duisternis, om die sonde te openbaar. As ons een is met die lig, is ons een met hom. onderskei wat voor ons meester aanvaarbaar is sê hy. Moet ook nie gemeenskappe hê met diensnegte van die duisternis nie, want daar is geen vrug in hulle nie, maar jy moet hulle bestraf. Nee, jy moet nie stilstel ter wille van nie. Ter wille van is die eerste woord in die sondelis is na probeer. Terwyl 'n van beteken ek gaan kompromie aan. Probeer is 'n flou verskoning vir ek wil nie. Vader het gesê doen. Hy het nie gesê probeer nie. Vader het gesê leef. Hy het nie gesê ons moet net eenvoudig saamloop met die res nie. Laat jou lig skyn, sê die Bybel. En nie soos daardie kinderliedjie wat ons almal gesing het jy in jou klein hoekie en ek in my nie. Dis nie waar jou lig moet skyn nie. Jou lig moet uit die maat-emmer gehaal word. Jou lig moet in die straat gaan skyn. Jou lig moet skyn teenoor hulle wat jou moet sien. Dis eenheid met hom. Daar's absoluut niemand in die hele Israel en in die Sirië en Jordaan en in die streek rondom waar hy gewerk het, waar hy met die ander 'n stamme wat teruggekom het van Assiria af gaan praat het. Niemand het nie geweet wie hy is nie. Ons sien dat hy kom in 'n area dan sê hulle die profeet is hier. Dan nou kom die hele dorp uit. Almal het geweet wie hy is van sy lig het geskyn. Ek herinner my en terwyl ons in Ninwas en onder 'n sekere groep gewerk het, ek het nie mag noem nie. Op die lig en vader ons gebruik dit met hierdie mense toe mense ons probeer vals aanklaa ensvoorts het die ganse dorpe in opstand gekom en wou hulle 'n mars reel teen die regering terwyl hulle van ons is jou lig bekend op die plek waar jy is is mense van die wêreld hulle is nie gelowiges nie berei hom op te staan vir wie jy is in jou werkssituasie. As daar 'n onregverdigheid kom, is hulle bereid om namens jou op te staan as gevolg van die lig wat jy laat skyn. Ons sê vir jou Grieks praat, leef in eenheid, jy sal verstaan waarvan ek sê. Waarvan ek praat van nou. Ons loof die Vader ons het die voorreg gehad om hierdie dinge van plek tot plek waar jy kom te kan ervaar want dis wat dit is om in eenheid te leef iets wat ons so lank vir mense probeer gee maar mense kom en opstaan hulle verwag iets anders as jy praat van eenheid een met Yeshua beteken om sy karakter te dra wat vir die fariseërs bereik is om te sê julle anders in die openbaring Saul wat bereid is om 'n brief te skryf en mense se name te noem en sê hierdie en hierdie vroue is besop vir hulle. O, oh, maar jy moet nie dit goed noem nie. Jy mag nie mense gaan doen dit privaat. Saul wat in eenheid met God en eenheid met Jesus al geleef het en dit openbaar gedoen. Hoekom sê hy sodat ander mense kan weet God speel nie. maar ons het terwille van kompromie. Dis nie eenheid met Yeshua nie. Net soos jy het daarom die gesalfde aan Yeshua so die meester ontvang het, leef so in eenheid met hom. Ken jy hom? Gesterf vir jou aan die kruis, is jy kind van God, het jy Yeshua so leer ken, jy het 'n opdrag, leef soos hy. Die Bybel sê vir my ek geen sondig doen nie. Die Bybel sê vir my ek nie een wet oortree nie. Die Bybel sê vir my met respek gesê hy het nie nonsens gevat van sonde nie. Hy het nie met die leiers van die godsdienst probeer pelles wees sodat hy ten minste 'n posisie kon kry nie. Hy het hulle aangespreek oor hulle sonde. Johannes die Doper het die koning aangespreek. Herodes het gesê: "Jy jy het jou broer se vrou gevat. En nou Hierodes was so bang vir hom, hy wou ver weg bly van hom af. Want die krag van die autoriteit van God waar Johanan 1 was met sy Skepper se standaarde het leiers aangespreek. Galasiërs 2:20 Ek is saam met die gesalfde een gekruisig. Onthou, die kruis is die enigste roem wat ek het. En van 12 anders is nie meer ek wat self leef nie, maar die gesalfde een leef in my. Dit is wat eenheid beteken. Dis eenheid. Dis die gesalfde een wat in my leef. Hy kan nie sonde doen nie. Hy sal nie sonde doen nie. So wanneer jy sondig, is dit nie hy wat leef nie, maar jy en is dit nie hy wat een is in elke deel van jou lewe nie. Die lewe wat ek nou in die menslike natuur leef, leef ek in die natuur van die seun van God. Wat my liefgehad het en sy lewe vir my gegee het. Ek dink die minste wat ek hom verskuldig is. Om te leef soos hy. Om te lewe like soos hy. Johannes 17 vers 3 Dit is die ewige lewe dat hulle U sal ken. Die woord ken beteken 'n verbondsverhouding. He. Want U is die God van waarheid. As u hom sal ken wat alleen deur die gestuur is, Jesus so die gesalfde een. Dis eenheid om hom te ken, om 'n verhouding met hom te hê om 24 uur lank voor hom te lê in afhanklikheid en om sy aangesig te soek soos 'n ware jonkieboer. Johannes 17 vers 4, ons is terug by Johannes 17. Ek het u vereer en geloof op die aarde. Die dade wat u my gegee het om te doen, het ek voltooi. Wat het ons gesê, hoekom is so Yeshua eenheid met die Vader? Hy was gehoorsaam. Dit wat die Vader vir hom gesê het om het te doen, dit het hy gedoen. Nou, Vader, wees tevrede met my en eenheid met Uself. Ek lyk soos U. Ek is deel van U. Ek is een met my Vader wees tevrede vir my. Daar kan God tevrede wees met u. Daar kan God tevrede wees met my lewe. In eenheid met hom, saam met hom in dit wat hy my voorroep. Wees tevrede met my en eenheid met jouself met die goedkeuring wat ek by u gehad het voordat jy hul al was. Van die begin af het God 'n plan gehad. Van die begin af het God gesê, "Dis my gesalfde een. Dis die een wat ek wil gebruik. Dis wat ek wil hê hy moet doen. O, ek weet, dis wat hy sal doen. Ek is tevrede met hoe hy sal leef." En Jesus sê, "Dankie Vader dat ek kon doen dit wat U geweet het ek moet doen." Hy sê saking die karakter outoriteit openbaar. Dan weer, ek het gelyk soos hy. Aan die mense wat u my hierdie wêreld gegee het, hulle het aan u behoort. Etela aan my gegee en het die boodskap gehoorsaam. Hulle het die boodskap gehoorsaam omdat hulle gehoorsaam was. Daarom het hulle een Nou weet ek dat alles wat in my gegee het die teenoordigheid uit kom per 8 want die boodskappe wat in my gegee het, het ek aan hulle gegee en hulle het ontvang en waarlik erken dat ek vanuit eenheid met u is. En as ek en jy dieselfde boodskap wat God in my gebring het en ek een is met hom verander bring, sal hulle weet dat God my gestuur het. Want ek lyk like soos hy. En daarom kan hulle die boodskap aanvaar hy wat in rebellie daarteenoor staan wat die eenheid met God verbreek. 1 Korintiërs 1:30 sê daarom vir ons vanuit hom is jy in eenheid met die gesalfde een Yeshua so, wat vir ons die wysheid van God, onpartydige opregtheid, afgesonderdheid en verlossing geword het. Sodat net soos geskrywe is, die wat roem met en Jehovah roem. Hoekom? Dis hy wat deur Jesus so vir my gegee word. Wil hy nog eenheid hê? Hy is nog steeds ernstig oor eenheid. Dit is jammer. Was nie 'n ander manier nie. Dis die enigste manier. Terwyl ons môre verder gesels oor die eenheid met Jesus. So. Dis die enigste manier om eenheid te hê is om eenheid met die Vader deur sy Gees, een met die Gesalfde een te wees, een van woord, een van daad. Ons kom daarby waar hy vir ons uitspel waarin ons een moet wees. Een van begrip, een van gedagte. Maar as ons nie die woord bestudeer nie, hoe kan ons hom ken? Hoe kan ek een wees met een wat ek nie ken nie? As ek nie besig is met my Vader sy standaarde as vader se teenwoordigheid nie sigbaar is wanneer ons besig is om sy voorbeeld te leef dis die een groting wat mense wegstoot is wanneer die teenwoordigheid van god bots met hulle sond dan dus waarnaby mense nie kan kom eenheid. Jy sien, is nou tyd dat ons in die speelkyk en sê maar, wil jy nog hierdie eenheid hê? Hierdie eenheid wat bestaan uit een ding uit, is om te lyk like soos hy, is om te wees soos hy, is om te dink soos hy, is om net een in gedagte te wees en dit is die gedagte rondom die koninkryk. Nie hoe ek lyk, like, hoe mense my sien en wat ek aantrek en wat ek ry en wat ek het en waar ek gaan, maar wat is die koninkryk? Want onthou Hy wat in die koninkryk van God is, het nie 'n paspoort nie. Want hy het nêrens omheen te gaan nie. Ek is waar ek wil wees. En ek het nie enige ander begeerte nie. En dis in dit wat eenheid kan staan. Een met Vader, een deur sy Gees, een in Hom. Kom ons bids. Padre as ons voor U staan dan kom ons eintlik met leë hande want ons het niks om aan te bied behalwe dit wat ons reeds van U ontvang het. Padre ons het tyd onsself niks behalwe om te weerkaats wie U is en wat U in ons doen. Vader ek besef hoe, hoe hoe meer ons aangaan in die voorbereiding en hoe meer ons besig is met hierdie boodskap hoe meer en meer besef ek Vader dat elkeen van ons 'n keuse het. Ons het 'n keuse in hoe 'n mate wil ek een wees? In hoe 'n mate wil ek u verstaan? In hoe 'n mate is ek bereid om een te wees met hulle wat hierdie standaard handhaf? Want sonder dat ons nie elke een hierdie standaard handhaf is daar nie eenheid. Dankie Vader dat U in hierdie tyd besig is om stap vir stap vir stap af te breek alles wat voor U staan. Maak ons een deur eenheid met U. Leer ons hoe ons Skepper Jehovah ons meester in die naam karakter en outoriteit van Jesus. So. Amen. Amen.